Je naam van die Here, begin ek die gemeente met groet Samson. Sinter Michel, die Bybel sê, terwyl hierdie vrou baie lank aan bloedvloeiing gelei het, halleluja, en daar was geen meer hoop. Ek dink uit haar geloof het jy verloor aan tydelike dinge waarop 'n mens kan nog kan staan maak. Prys die naam van die Here, maar hier kom iemand verby. En wat een mooie is van die Bijbel, hy sê dat hierdie vrou gebruik nou die laaste kracht wat hy nog het om deur te breek tot by die som van die Here. En toe wat hy daar kom, toe wat hem aanraak, toe gebeur daar iets. Moet ek weet of die dierbare so mooi in hierdie gedeelte verstaan nie waar dit van. Halleluja, die Heer op een paar sielinge, halleluja. Prijs die naam van Heer, maar is een soom wat moet vermoor aangeraak moet word. Heer, Heer, dit is om my roeg is. Hoe die volk kan sit. Apostel, ek my niemand is vanmorgen saam met my nie. Niemand is vanmorgen saam met my nie. Heere, maar my siel aan bid nie. Is alright. Is alright, is die naam van die Heere. Halleluja, ons kan so lekker op met die woordie kree. Man van die Heere, en maak ons die getuienis vry. Die jong volk is vry, prys die naam van die Heer, ons leer het sal ons bedien met die woord. Maar voort leer op sal staan met die woord, en maak ons die profeet van die Heere vry. Halleluja. Hier twee mense, prys die naam van die Heere, leer het as die slot van die vandag, prys die naam van die Heere. Halleluja. Die profeet sal net so voor die boodskap opstaan. Verder is die dienstmerk vir die Heere vry. Prys die naam van die Heere. Maar ons kan so lekker op die toekoorkie kry. Dit maak het maak. Ek weet, ek weet het maak. Daar is van sier in die jou. Ek weet het maak. Dis waar, dis waar. Ek weet, ek weet het maak. Get it done.
Yeah.